complimentary breakfast. Jacaranda FM. O, ek wil vir jou sê dat jy moet meer suiker eet. Die boodskap is nie verminder suiker nie. Dit is dat daar moet 'n balans wees vir jou suiker. Ek kry die boodskap baie sterk van oumakie dat jy eintlik blyer en jy gaan happier wees as jy meer as jy koek eet een keer 'n week. Ja, nee, dit het ek baie nodig. Daai die 3 weke se gun suiker. Ja, ek glo nie dis gesond vir jou. En ouma sê sy het so hard vir oupa gehelp om op te hou rook. Dat jy moet ook versigtig wees met jou, want sy wys vir my jou longe, en sy wys vir my dat sy vir jou omgee, en dat jy bietjie versigtig moet wees, en jy weet hoe ouma was, as sy jy ding sê, dan bid sy ook daaroor, en jy moet nou luister. Nee, ek love my twisp, dit is soos my dummy, ek wil hom nie opgee nie. Maar dit is, met hierdie tyd waarin ons nou leef, waar ons glad nie kultuur het of enig iets het wat ons op hierdie tydperk wys hoe ons moet leef, moet ons nog meer purify. So, nou moet jy alles afskaal wat lelik is en wat nie by jou hoort. Ek gee vir jou goeie lesing van dat jy mag suiker eet en jy sê vir my ek moet afskaal. Ja. Nee. Jacaranda FM.